Elvis, my groot plezier om die wenner van die Kyk Net Raak Swart prys vir 'n vervullingbare roman na vore te roep. Een wie se werk vanaand reeds geplagieer en nagearbeid verdraai is, Marita van der Vyver. Besondere eer omdat dit die enigste jeugboek was op al die kortlyste
wat my bietjie laat voel soos daai laerskoolkind wat toegelaat word om op die groot kinders se speelveld te speel. So, dit is al die groot mesboeke beter ding en ek hoop dat dit 'n aanmoediging sal wees vir jeugboekskrywers dat jy ook saam met groot kinders kan speel. Nou wat ek goeie jeugboek is in elk geval ouderdom is. Ek het dit altyd nog goeie. Ek het 'n klein papiertjie saamgebring. Ek het nie gedoen dat ek die gat sal hê om te lees nie, in plaas van almal se name nou op te noem en so. Net 'n klein rympie. Wat ek is te oud vir kletsvrou. Middel, Herman, het geklets en hulle het geklets. So oud is ek. So, goed. Ek gaan vir julle wat ek dink dit is al wat ek eintlik kan doen om dankie te sê. Dis 'n rympie wat my 14-15 jaar hoofkarakter Gabriel geskryf het oor Afrikaans. Waarmee Elsa issues het. Sy pa praat suiwer Afrikaans, sy wit pa. Sy ma nie so suiwer nie. En dan doen hulle 'n slam kompetisie op skool en hy skryf 'n klein rympie oor Afrikaans. Nou onthou dit is deur 'n tiener geskryf. Maar ek dink dit sê nogal, dit sê sommer dankie vir alles wat ek dink al die vorms van Afrikaans wat julle ondersteun. Die prys is verskriklik belangrik so. Dis moertaal. O moedertaal, o soetste taal. Ken jy daai een? Wel is die waarheid se wat tante leen. My ma se taal is rof en grof. Luister net 'n slag aan daai. Dis geen wit en soet nie. Dis kwaai en laat waai soos my ma. My ma se taal proe bitter soos 'n blikbeker vol moerkoffie. My ma se taal is my moertaal, dis taai soos toffee. My ma se taal is lean en mean. Geen useless complications. Ek is, jy is, hy is, ons is, ons soekie complications nie. As jy Engels gooi, is dit I am, he is, we are. Jy moet die reels ken, otherwise jy won't get far. My ma se taal bodder nie met sulke reels nie. En by the way, is die lekkerste taal met 'n vloek, vra my van my. Dis nie my moedertaal nie, dis nie soek nie, en ek gaan nie langer daarvoor boet nie. Dis my moertaal met 'n galbitter geskiedenis, van apartheid en Soweto en opstand en onrus. Dis my moertaal, my broer, regte boertaal, pastertaal, slawertaal, vuilgat kombuistaal. O moedertaal, o soetste taal, daar is heeltemal vals. O moertaal, o skurwetaal, jou het lief vir alles, that's all I care.